Hi, baie welkom by Leer Ken God. My naam is Abigail. Ek het die vorige video Genesis 12 gedoen, maar net tot by vers 19 gelees. So ons gaan nou verder vers 13. Ekskuus. Ja, ons het Genesis 12 gedoen, ons gaan nou Genesis 13 doen. Ek wil net eers begin gebid en vir die Here vra om vir ons die woord oop te maak. God ons hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg om by mekaar te kan kom en u woord te leer ken. Maak asseblief vir ons die woord oop sodat ons dit kan verstaan en stuur asseblief die Heilige Gees om in ons harte te werk, om die woord aan te gryp en sodat dit saadjies kan vorm en groei. Boet en bewaar en beskerm ons teen die aanslag van ons vyande en trek ons toe met die bloed van Jesus. Diegene wat hier kyk, trek hulle toe en lei hulle op die regte pad, my God. Nogmaals baie dankie vir die woord. Ons bid dit in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Okay, so Genesis 13. So het Abraham dan uit Egipte na die Suidland opgetrek, hy met sy vrou en sy hele besitting, en Lot saam met hom. En Abraham was baie ryk aan vee, aan silwer en goud, en hy het van plek tot plek uit die Suidland getrek tot by Bethel, na die plek waar sy tent in die begin gestaan het, tussen Bethel en Ai, na die plek van die altaar wat hy vroeër daar gebou het. En Abraham het daar die naam van die Here aangeroep. En Lot, wat saam met Abraham getrek het, het ook klein vee en beeste en tente gehad. En die land kon hulle nie dra om saam te woon nie, want hulle besittings was groot, sodat hulle nie kon saam woon nie. En daar was het twis ontstaan tussen die veewagters van Abraham en die veewagters van Lot. Ook het die Kanaaniete en die Feresiete destyds in die land gewoon. Toe sê Abraham vir Lot, laat daar tog geen twis wees tussen my en jou, en tussen my wagters en jou wagters nie. Ons is mos broers. Lê die hele land nie voor jou oop nie? Skei jou tog van my af, gaan jy links, dan sal ek regs gaan, en gaan jy regs, dan sal ek links gaan. Toe slaan Lot sy oë op, en sien dat die hele Jordaanstreek oral volop water het. Voordat die Here Sodom en Gomorra verwoes het, was dit in die rigting van Sor, soos die tuin van die Here, soos Egipte land. En Lot het vir hom die hele Jordaanstreek gekies, en Lot het na die ooste weggetrek. So het hulle dan die een van die ander geskei. Abraham het bly woon in die land Kanaan, en Lot het gaan woon in die stede van die Jordaanstreek en sy tente, tot by Sodom opgeslaan. En die manne van Sodom was sleg en groot sondaars voor die Here. En die Here sê vir Abraham nadat Lot van hom geskei het, slaan tog jou oë op en kyk van die plek waar jy staan na die noorde en suide, na die ooste en die weste. Want die hele land wat jy sien, sal ek aan jou gee en aan jou nageslag tot in ewigheid. Dis vir my verskriklik interessant dat die Here so baie met Abraham gepraat het. Abraham is vir my een van die grootste karakters in die Bybel. Ja. Vers 16, en ek sal jou nageslag maak soos die stof van die aarde, sodat as iemand die stof van die aarde kan tel, jou nageslag maak soos die stof van die aarde, sodat as iemand die stof van die aarde kan tel, jou nageslag ook getel kan word. Maak jou klaar, trek die land deur in sy lengte en sy breedte, want ek sal dit aan jou gee. Toe het Abraham al verder tente opgeslaan en gaan woon by die terpentynbome van Mamre, wat by Hebron is, en hy het daar vir die Here 'n altaar gebou. Ek dink ons lees sommer vers 14. Abraham verlos Lot, Melchisedek. En in die dae van Amrafel, die koning van Senir, Arioch, die koning van Elasar, Kedor,
Laomer, die koning van Elam, en Tidal, die koning van die nasies, het hulle oorlog gevoer teen Bera, die koning van Sodom, en teen Bisra, die koning van Gomorra. Ek het altyd gedink, Sodom en Gomorra is een plek. Ek het genuine het altyd gedink. So, apparently, was daar 'n koning in Sodom, en daar was 'n koning in Gomorra. So, Sodom en Gomorra was ek langs mekaar, I'm not sure. Sineeb, die koning van Atma, en Semeber, die koning van Seboim, en teen die koning van Bela, dit is Sor. Vers 3. Hulle het almal hulle leers verenig in die laagte Siddim, dit is die Soutsee. 12 jaar lank het hulle Kedor Laomer toe al gedien, maar in die 13de jaar het hulle opstandig geword. Toe kom Kedor Laomer in die 14de jaar, en die konings wat saam met hom was, en hulle verslaan teen die Rafaite in Asterot, Karnaim, en die Sesiete in Ham, en die Amite in die vlakte van Kiriatjeim, en die Heroïte op hulle gebergte Seir, tot by Al-Paran, wat aan die woestyn lê. Daarop het hulle omgedraai en by En-Mispat, dit is Kades, gekom, en die hele land van die Amalekite verower, en ook die Amorite wat in Haseson Tamar woon. Toe trek die koning van Sodom uit, en die koning van Gomorra, en die koning van Atma, en die koning van Sebium, en die koning van Bela, dit is Sor, en stel hulle in die laagte Siddim in slagorde teen hulle op. Teen Kedor Laomer, die koning van Elam, en Tidal, die koning van die nasies, en Amrafel, die koning van Sinjar, en Arioch, die koning van Elasar, 4 konings teen 5. Maar die laagte Siddim was vol gate in die lijmgrond, en toe die konings van Sodom en Gomorra wegvlug, het hulle daarin geval, en die wat oorgebly het na die gebergte gevlug. En hulle het al die goed van Sodom en Gomorra, en al hulle voedsel geneem en weggetrek. Hulle het ook Lot, Abraham se broerskind, en al sy goed geneem en weggetrek. So hulle het vir Lot gerob, basically. Want hy was in Sodom woonagtig. Toe kom daar een wat vry geraak het en vertel dit aan Abraham. Dis soos in 'n movie, nee, dis baie cool. Die Hebreër wat woonagtig was by die terpentynbome van Mamre, die Amoriet, broer van Eskol en broer van Aner, en hulle was bondgenote van Abraham. Toe Abraham hoor dat sy broer as gevangene weggevoer is, het hy sy geoefende manne, wat in sy huis gebore is, laat uittrek, 318, en hulle het tot by Dan agtervolg. Hy het hulle in die nag van verskillende kante aangeval, hy en sy dienaars, en hulle verslaan, en hulle agtervolg tot by Hobba, wat noord van Damaskus lê. En hy het al die goed teruggebring, en ook sy broer en sy goed saamgebring, of goed teruggebring, en ook die vroue en die manskappe. Na sy terugkoms van die oorwinning op Kedor Laomer en die konings wat saam met hom was, het die koning van Sodom uitgetrek om tegemoet na die laagte Sawa, dit is die koningslaagte. En Melchisedek, die koning van Salem, wat 'n priester van God die Allerhoogste was, het brood en wyn gebring, en hom geseën en gesê, geseënd is Abraham deur God die Allerhoogste, die skepper van hemel en aarde. En die koning van Sodom sê vir Abraham, gee my die mense, maar neem die goed vir jouself. Toe antwoord Abraham die koning van Sodom, ek hef my hand op tot die Here, God die Allerhoogste, die skepper van hemel en aarde, dat ek geen draad en geen skoenriem, ja, dat ek niks sal neem van alles wat uwe is nie, sodat u nie kan sê nie, ek het Abraham ryk gemaak. My soul. Ek weet nie hoekom het Abraham so gesê, want jy weet hy gesê van moenie 'n gegewe perd in die bek kyk nie. 'n Mens doen moes hy dit nie. Why did he do it? Okay, vers 24. Niks vir my nie, net wat die dienaars geëet het en die deel wat die manne wat saam met my getrek het, Aner, Eskol en Mamre, laat die hulle deelneem. So, Abraham het gesê, sorry, ek soek jou goed nie.
Okay, daar is die einde van Genesis 14. Ek dink Lot moet baie dankbaar wees dat hy so oom gekry het soos Abraham. Maar anyways, baie dankie dat julle my gejoin het. Ek hoop julle het bietjie geleer van Abraham, Genesis 13 en 14. En dan gaan ons met die volgende video Genesis 15 doen. So, ek hoop julle het 'n mooi dag en mag julle God ken in al julle wees, sodat hy julle paai gelyk kan maak. Nogmaals baie dankie. Bye.